2016 die vrugte van sy harde werk gepluk toe hy as Vleisentraal se afslaer van die jaar aangewys is. Ons gesels vandag met hom oor waar sy passie begin het en waaraan hy sy sukses toeskryf. Goeiemôre en hartlik welkom, Ian. Dankie, Elsa, goeiemôre. Ons begin deur te vra, vertel ons eers 'n bietjie meer van jouself. Waar kom jy vandaan en van waar die afslaarsvirus? Elsa, my naam is Ian Grobler, ek is van Frankfurt af. Ek is by Vleisentraal, ek is eintlik maar in die Bethlehem area gestasioneer. En ag, my passie het maar gekom. Ek is van 99 af by Elite Afslaers betrokke gewees. Daar begin as 'n bemarker in die veld, maar beeste geklas en veilings gedoen. En as gevolg van die almekaar luister na die afslaers en so het ek die passie ontwikkel en so maar eendag langs 'n bosveldvuur 'n bietjie opgeveil en die senior afslaer by Elite het my gehoor en ja, so die aanbeveling gemaak dat ek begin veilings hou en so het dit begin. Sjoe, wat 'n wonderlike storie. So wat jy eintlik vir ons sê is dis aansteeklik. Dit is aansteeklik, definitief. Nou gee ons 'n bietjie agtergrond oor jou loopbaan. Waar en hoe het dinge dan nou vir jou begin? Jy het nou net kortliks daarna verwys. Ja, so ek het in 99 begin werk by Elite Afslaers. Daar het ek as 'n bemarker begin en so het ek daar gewerk so vir 7 jaar toe het CMW Elite Afslaers uitgekoop. Dit het toe CMW Elite geword. Toe het ek daar by CMW vir 'n hele ruk gewerk, seker vir 7 jaar en nou die laaste 2,5 jaar by Vleisentraal. So en ja, my passie het maar daar begin. Ek het 'n geleentheid gekry om veilings te hou en as gevolg van ou se groei het ek 'n geleentheid gekry om 'n stoetveiling te hou by name Elmec Beef Masters. Het my 'n geleentheid gegee om hulle eerste stoetveiling te hou en ja, die res is geskiedenis. Hoe kan jy as afslaer 'n verskil by 'n veiling maak? Jy sê Elsa, 'n afslaer het 'n baie belangrike rol wat hy speel by 'n veiling. Die oomblik is daardie klok lui 11 uur, is die hele verantwoordelikheid vir jou op jou skouers. Jy bepaal die atmosfeer, jy bepaal wat gaan gebeur op die dag. Wat baie belangrik is, is jou menseverhouding, want jy moet werk met 'n koper sowel as op 'n verkoper. En dit is baie belangrik dat jy goeie menseverhoudings het, jy moet jou produk ken en nee, afslaer speel 'n baie belangrike rol tot die sukses van die aanbied en afhandeling van 'n veiling. Wat sou jy sê is 'n paar van die eienskappe van 'n goeie afslaer? Soos ek gesê het, integriteit is vir my eerstens baie belangrik. 'n Ou moet vertroue kan inboesem by jou koper sowel as op jou verkoper. Ouens moet gemaklik wees met jou as afslaer en dan moet die ouens jy moet 'n lekker atmosfeer kan skep. Jy moet regtig waar met mense kan kommunikeer. Jy moet jou produk ken. Vir ons in die afslaarsbedryf, veral in die stoetbedryf, jy op stoetveiling, jou katalogushantering en hoe jy jou produk beskryf en hom bemark is baie belangrik, ja. En na aanleiding van die manier hoe jy praat, dink ek energie speel ook 'n baie belangrike rol. Definitief. En op die ou einde is die pratery is nie so belangrik soos wat die hantering van sekere situasies op die rostrum vir 'n ou is, hoe jy sekere goeders hanteer en so nie. Ja. Wat is die eerste ding wat 'n goeie afslaer by 'n veeveiling moet doen as hy op die rostrum klim? Ja, ek dink 'n ou moet vriendelik wees, 'n ou moet ouens welkom heet en gemaklik laat voel en jy in jou eie mens moet vol selfvertroue wees. Jy moet weet waar jy staan en jy moet gemaklik wees hoe jy die dag gaan bestuur en gaan hanteer. Verseker so. Watter raad het jy vir jong aspirerende afslaers? Waar moet hulle begin? Jy sê Elsa, daar's baie geleenthede. Kyk, soos Veeplaas bied nou die kursus, ag, die kompetisie aan saam met Toyota en goeders. Daar is miskien 'n weg. Maar Elsa, ek sê ou kom maar deur die ranks, soos die ouens sê, deur die lyne. Die meeste van die goeie afslaers het almal maar begin as bemarkers en so werk jy jou pad op boontoe. Vir jong afslaers, ons het definitief 'n groot behoefte vir goeie afslaers vorentoe. Dis 'n uitdagende maar tog 'n bitter lekker beroep in te wees. So ek moedig definitief jong en aspirant ouetjies aan om moeite te doen om in die bedryf te kom. Is regtig waar 'n lekker bedryf. Stresvol 'n bietjie met tye, maar baie lekker. Is daar leemtes in die afslaarsbedryf wat jy mee aangespreek moet word? Ja, Elsa, ek weet nie, ou kan ons is ek dink ons is al so gevorder teen die tyd. Ek dink die ouens is dan redelik. Redelik op standaard wat dit aanbetref. Ek dink nie daar is veel ernstige probleme wat 'n ou daar gaan. Ek dink die ouens weet waartoe ons op pad is en wat van ons verwag word. So ja, en ons probeer deurentyd verbeter op sekere goed. En dis waarby ek wil uitkom. Ek dink op die einde van die dag kan 'n mens wel sê dat die afleiding ook wat 'n mens kan maak, is dat daar altyd plek is vir verbetering, nie waar nie? Daar's altyd plek vir verbetering. Ja, gaan 'n ou is nooit te oud om te leer nie. Ou leer elke dag nuwe goed en 'n ou pas daarbey aan en ja, maar dis 'n voorreg. Is regtig 'n voorreg en 'n passie, hoor. 'n Voorreg om met jou te kon gesels. Baie dankie. Baie dankie, Elsa. So gesels Ian Grobbelaar, Vleisentraal se afslaer van die jaar. Hier is 'n paar belangrike geleenthede op die landboukalender.